Nou dis wat gebeur as Warzone boring raak, daar's 'n XP glitch en jy net so klein bietjie verveeld raak. Hier's 'n klein klokke waar net jy by my. Ja, ek pak ook hier. So ek bietjie mis, ek bietjie mis. Nee. Ja, ek sien honger die boetie. Hallo boetie. Hallo boetie. Moenie my tyd bak asseblief nie. Mag van net dood te gaan. Vat so, vat bietjie balsak. Jet bietjie balsak, jet bietjie balsak. Ek sien honger balsakie. Balsak. Ja, maar ek sien.